ek weet kulture verskil en ek weet ook dat mense kom uit verskillende dele van die wêreld uit, soos byvoorbeeld as jy in Amerika land op die lughawe en jy taxi, jy ry op die vliegtuig, begin al die Amerikaners net spontaan praat in die vliegtuig en staan op en sê hi and how was your safari in Africa en almal praat klipbaar. As jy op 'n vliegtuig in Europa land, is almal doodstil in die vliegtuig. En ons is meer Europeërs. Maar al wat ek wil sê is dat daar bly maar net 'n begeerte in my hart, want ek het in hierdie jaar Pinkster gehou op Laingsburg en daar het die NG Kerk en VGK Kerk saam Pinkster gehou. En weet jy hoe sing die VGK Kerk hierdie lied? Hulle ding heel anders as ons. Lyk baie blye. Hulle sing alive, alive, alive in Jesus. En hulle gaan en draai nie rond en klap hande. Vriende, ek is baie lief vir julle, maar eendag in die hemel sal saam met julle wees, maar ek wil by daai so sing, lof en prys, wil ek tussen daai mense wees, want hulle kan hierdie lied sing. Dit lyk of ons doodgaan. Regtig. Kan ons nie hierdie lied weer sing nie? Jy hoef nie te dans, jy hoef nie aan die lig, jy hoef aan te klap nie. Doen net wat vir jou lekker is. Asseblief Etienne. Ons loof die Here. My Jesus is op begrafnis. Kom ons sing weer. Kom. Alive, I live hier in my hart. My Jesus leef vandaag, hy leef hier in my hart. I live hier in my hart. My Jesus leef vandaag. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus leef, hy leef hier in my hart. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus leef vandaag. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. I live here in my heart. My Jesus leef vandaag. I live here in my heart. I live here in my heart. My Jesus leef vandaag. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus leef, I live here in my heart. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus leef vandaag. My Jesus leef vandaag. Vriende, moenie vir my sê dis nie lekkerder nie. As ons so sing, wil ek saam met julle sing in die hemel. Kom ons sing die volgende lied, 'n baie bekende lied, 'n wêreldwyd en ons sing hom ook lekker vinnig. Ons sê vir die Here, Here, vat die naweek, my hande, my voete, my geld, alles gee ek volgens vir U. Ek is in U diens. Kom ons sing hierdie lied lekker saam met die met Alicia en die band. Baie bekende lied. Ons sing hom op die ou wysie. Neem my lewe, laat ek weer. Die gebruik is meer en meer. Laat my hart geduldig juig. En vandag waaruit getuig. Neem my hande, maak ons sterk. Iets waarin die goeie wil. Neem my voet, dis goeie leer.
vriende, die drummer, die basgitaar en klavier het terwyl hy nou gesing het vir die eerste keer saam geoefen. Ek dink ons kan vir hulle lekker hande klap gee. Great, baie dankie. Kom ons sing ons laaste aanbiddingslied, daarna kan jy gaan sit saam met Etienne, hulle all over the world. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. All over His church, God's Spirit is moving. All over His church, as the prophet said it would be. All over His church, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Kom ons hou aan om die Here te loof. Ons loof hom op nou met ons besies, ons geld. Dit wat hy vir ons elke dag voorsien, gee ons net 'n klein deeltjie terug. En ek wil vra, daar's 'n geleentheid vir die offergawes. Vriende, ek is net bang dat daar mense in die kerk kan sit wat nie by die deure vir julle brood en wyn geneem het nie. So julle moes dit by die deure neem. Ons gaan die nagmaal direk na die diens preek in die banke bedien. So ek wil vra dat Attie gaan nou praat. As Attie klaar gepraat het, dan gaan ons Onse Vader saam sing as voorbereiding van die diens. En as julle naby die deure sit, het nie brood of wyn gekry nie, gaan kry net vir julle asseblief, maar Michael sal ook staan terwyl Attie nou praat, en as hy nie gekry het, steek net vir ons die hand op, dan sal hy vir u kom bring.
Ons doen daai reëling so, steek maar net die hand op, hy sal vir u bring, maar Attie, ek wil vra asseblief, dat jy sal vorentoe kom, en dat jy met ons sal kom praat. Baie dankie. Dankie, Fanny. Vriende, vanoggend, toe lees ek vroeg in die koerant, vir die van julle wat belangstel in rugby, hulle sê, vandag is nasionale ordentlikheidsdag, of beleefdheidsdag. As jy 'n WP-ondersteuner vanoggend groet, dan sê jy vir hom goeiemôre. Jy sê nie vir hom hi nie. Hulle sê vir my, gisteroggend, daar toe Kosie en sy manne daar wegtrek met die musiek, en daar het so 'n kaalkop man gesit wat die dromme gespeel het, ek weet nie wie van julle hom gesien het nie. Maar in elk geval, hulle speel so lekker en toe later, toe Kosie het so gereël dat die spul nou 'n bietjie rustiger raak. Kosie, wat jy gesê, wat se musiek is daai gewees toe? Jazz, wat? Sweets, nee, right. Maar in elk geval, so rustige besigheid. Hier kom 'n ou na my toe. Hy sê, ja, maar daai band het nou lekker gespeel, maar nou speel hulle regtig skouhuismusiek. Toe moes ek weer met Kosie praat, en sê Kosie, tel 'n bietjie tempo op, die mense soek daai man met die dromme. Vriende, so het dit gegaan, op en af, die hele naweek, en ek sien vanoggend, Johan Verjoen is hier nie, hy het gesê, hy gaan nie wees nie, of hy is vanoggend hier nie by die ete nie, maar in elk geval, Johan het my kom aanvat daar so oor die musiek, hy sê nee, 15 jaar verdraai nou al die nonsens, maar nou moet ons dan 'n bietjie afkoel, so kan die mense aangaan met die musiekie, maar ek en Johan het vrede gemaak weer, so 'n uur later. Vriende, hierdie fees, die 15de jaar wat ons dit nou aangebied het, en elke keer moet dit Holliston wees, dat ons syfers soos 'n bietjie reg trek, soos ons vir die mense daar buite iets wil sê, dan moet ons die syfers van Holliston baie vinnig ingooi, dat die ding net lekker in perspektief kom. Kyk, ons verkoop ons die tikkie-lyn goed daar op die tafels, en Holliston die wille syfers, nee. Maar in elk geval, vriende, as ons kyk na die afgelope paar jaar, en ons kyk na die droogte toestande daar by hulle, en hulle kom nog altyd, hulle bring vir ons kwaliteit vleis, hulle bring oor genoeg, gister het hulle meer gebring as wat ons kon verkoop. Daarvoor is ons baie dankbaar, ons sê vir hulle dankie. Hulle is ook die enigste mense, wat in hierdie tye in die ekonomie, die boek nog altyd laat klop, hy lyk dieselfde as laas jaar, ongeag wat hierdie jaar gebeur het. Ons kry nou nie daai reg gekry, maar hulle kry dit reg. Holliston het verjaar weer, kyk, hulle gaan nie vir jou als vertel die Holliston, hulle vertel net so 'n stukkie, net wie wil weet of so, die res hou hulle vir hulle self, maar ons het hulle leer ken, is 15 jaar, so, dis reg so. Hulle sê, ek moet tevrede wees, sê vir die mense, ons het weer so 1,1 miljoen rand se vleis verkoop. Hulle wil nie vir ons sê, nou, hoeveel trek hulle af, hoeveel het geskenk gekry, hoeveel geldjies is reeds in die bank, het niks met ons te doen nie. Sê vir die mense dit, en hulle is tevrede daarmee, ons is tevrede, so, ons gaan uiteen so. Baie dankie julle. Ons weer, daar by die pannekoeke, by die koffie, tee, al die warm goed wat ons verkoop het, daar het ons nou al 'n hou op die ken gevat gister, want die manne het bietjie meer daar na die watergat se kant toe gestaan. So ja, ons het so 304.500 rand het ons ingekry. Piet sê net vir my in die kerk, hy sê man, 'n omset beteken niks nie, daai groot syfers beteken niks, jy is die ding wat bank toe gaan wat tel, na die aftrekking. So ja, ons kyk of ons die syfers kan regstel, ons het bietjie hou op die ken gevat met die hitte, en Vrydag was daar ook genoeg mense by die fees, Vrydag nag was daar genoeg mense, maar Saterdagoggend was daar bietjie minder mense, het julle gesien. Ek het so 1 of 2 mense, Fanie het net oor gepraat van, dankie sê vir mense, ek dink, alle eer ons hemelse Vader vir 15 jaar. Dan wil ek dankie sê aan Drakensberg munisipaliteit en Boland Cricket Unie. Hulle het vir ons daai terrein moontlik gemaak. En julle is met my eens, dis lyk amper na die beste terrein wat ons nou ooit gehad het. Niks stoffie. Niks. Goed. Waar's Gerry? Is Gerry hier? Gerry sit toe vir ons daai waterleiding daarop. Ek sê Gerry, maar dis mos tuinspuite wat jy hier insit. Hy sê nee man, is mikrospuite. Ek sê nee, is goed. Ek sê maar dit moet so 'n mistigheid wees. Hy sê dit is 'n mistigheid. En daar het ons amper versuip partykeer, maar ons het dit aangegaan nie. Dis die eerste keer mense ons oefen. Ek wil net vir al die mense baie dankie sê wat so hard gewerk het. Vir die mense wat gegee het. Ons donateurs. En weet julle wat?
Daai terrein wat is op was ons eintlik lekker op risiko. Aan die een kant 'n treinspoor, plakkerskampe agter die bome, die van julle wat dit nie gesien het hier agter daar in die bosse nog 3 plakkerskampe. Ons veiligheidspersoneel was van so 'n aard dat niks gebeur nie. Dag of nag, niks gebeur nie. Ons is baie dankbaar daarvoor. En waar ons nou nie baie oor gaan uitwy nie, ons het 'n ander manier gehad van die hantering van ons geld. Niks moeilikheid nie, als het gewerk. Ek kan julle nie dit vertel wat daar als gebeur het nie. Maar baie dankie vir die mense wat daarmee gehelp het. Vriende, ons is baie gelukkig en ons is baie dankbaar. So 'n omset tussen die twee gemeentes, daar moet baie geld afgetrek word, 1,404 miljoen. Dis baie geld. Ons is baie dankbaar daarvoor, né? Ek gaan nie verder gesels oor die fees nie. Hy is nou nie sakkie, is verby, is 15 jaar. Dis iets wat ons vir baie mense kan vertel, dat twee gemeentes 500 en dat se 20 kilos van mekaar af is. 15 jaar kan saamwerk, sonder dat ons mekaar so hooi krap. Partykeer voel dit so, maar ons kom reg, jy weet. Vriende, dan kan ek net afsluit deur vir julle te sê, die datum is vas vir volgende jaar as ons gespaar is 25 en 26 Oktober, selfde plek, selfde tyd. Baie dankie vir my. Vriende, ek sê dit elke jaar, maar jy kan dit nie te min sê nie, en dit is dat baie dankie vir die Holisteiners, vir die Strooidakkers, vir almal wat ondersteun het. En dan wil ons ten laaste net sê, vriende, daai 27,000 sosaties wat al hier van April maand gemaak word, elke dag gevries word, Augustus maand af. O, julle is nie so stadig as ek gedink het nie. Sorry, vir Augustus maand af, nee. Maar vriende, die punt is, baie van ou mense wat dag en nag mag gaan die vleis werk. Hier by ons spanne wat pannekoekdeeg aanmaak, wat bak, wat ons kan nie meer as dankie sê nie. Maar vriende, dit is maar net so dat iemand moet hierdie touwtjies trek en alles bymekaar uitbring. En Attie en sy span, al die conveners, daar by julle conveners, en op die ou end, die skriwas by die kerkkantore, maar Attie, verskillik dankie. En as ons so opgaan met die hiërargie, dan die heel boonste God self, wat vir ons in hierdie ekonomiese moeilike tyd, vriende, 1,4 miljoen rand in 'n dag en 'n half met ekstreme hitte bymekaar gemaak het. Ek dink, kom ons gee vir almal weer, maar ook vir God, vir al 'n lekker hande klap. Ek wil vra, Flip, sorry man. Ons sal maar vir Attie vergeet, hy het so baie gehad om te doen. Vriende, vriende, ek wil net graag namens die Holisteiners iets sê vir hierdie wonderlike geleentheid wat ons elke keer by julle het. Ek het so ligweg 'n vermoede, 15 jaar gelede het daar in die hemel 'n gesprek plaasgevind. En die kommer is uitgespreek dat die Parels en mense kom nie meer by mekaar nie en hulle gesels nie meer nie. Toe het hulle 'n bietjie gesels en toe hulle gesê, maar kom ons gebruik iets om hulle by mekaar te kry. Kom ons vat Holliston se vleis. Parel toe en ons kyk of ons die Parel by mekaar kry om te gesels. Nou of die tradisie nou na 15 jaar al gevestig is, sal ons nou nie weet nie. Maar ons sien elke dag wat ons hier was en wat ons hier werk, en dan sien ons die almagtige God het dit alles beplan. Dis nie ons wat dit gedoen het nie. Gisteragtermiddag toe bly daar nog, kan julle glo, sosaties oor. Unbelievable. Toe val daar 'n engel uit die hemel, toe sê hy maar, ek sal hierdie goed na my slaghuis toe vat en verkoop vir julle en sal ek die geld vir julle gee. Sulke engele word gestuur. Dit is net ongelooflik hoe word engele gestuur om mense te... En ons moet dit raak sien. Ons moet dit nie sien as sommer net goed wat gebeur nie. Vriende, ek wil net vir julle almal weer sê, baie dankie en al die Holisteiners. Ons het nou al by op Holliston vir mekaar gesê, ons sê nie eintlik vir mekaar dankie nie, want ons kan ons nou nie namens God dankie sê nie. So ons is almal in ons harte baie dankbaar vir dit alles, want ons doen dit alles vir die Vader, vir die wonderlike voorreg om elke dag te lewe tot sy eer. Baie dankie julle almal. Vriende, kom ons staan dan, sing ons hierdie volgende lied,
is 'n gebed vir die skriflesing en vir die hele preek en die nagmaal. So kom ons staan en sing ons lied 266 as 'n gemeente as 'n gebed saam. Sit. Vriende, ons skriflesing vanoggend kom uit Lukas 15. Lukas 15 aangrypende hoofstuk in die Bybel. Lukas 15, ons wonder altyd, maar hoekom lees ons vanaf vers 1 van die gelykenis van die verlore skaap, en dan lees ons vanaf vers 8 van die gelykenis van die verlore muntstuk, en dan lees ons vanaf vers 11 van die gelykenis van die verlore seun. Nou wonder 'n mens, maar hoekom kon die Lukas skrywer nie net vir ons maar een verhaal vertel het nie? Dan het ons mos die verlorenheid. Want vriende, jy moet hierdie hoofstuk weer en weer lees voordat jy eintlik die impak kry van hoekom hy hierdie verhaal 3 keer vertel. Hoekom hy die verhaal 3 keer vertel? Want in die gelykenis van die verlore skaap gaan dit oor die skaap wat in die kortste end trek. Dit gaan oor die skaap se verlorenheid. Dit gaan oor die skaap se swaar kry. Dat hy iewers daar by 'n afgrond kan afstort, in 'n bos vassit met sy wol, in 'n draad vasgesit het, nie water, nie kos kry nie. So die skaap is in die moeilikheid. Dis waar dit die eerste een gaan. Die tweede een gaan oor die verlore muntstuk. Die muntstuk kan mos nie in die moeilikheid wees nie. En jy verstaan dit, nê? So of die muntstuk nou onder die kas lê, en of hy onder die mat lê, en of die muntstuk buite in die veld of in die dam geval, maak saak waar die muntstuk lê nie, dit doen niks aan die muntstuk nie. So die verlorenheid lê daar by die eienaar van die muntstuk, naamlik die armoedige weduwee of die vrou wat hierdie muntstuk geweldig nodig het. So dit lê by haar as mens. So die eerste verhaal lê die stikkendheid ook by ons as mense, maar dat jy self verlore en stikkend is. Die tweede deel lê by die muntstuk, dis nie die voorwerp is nie die moeilikheid nie, maar die ou of die persoon wat hulle besit. En die derde een, bou op na klimaks toe, dit is eintlik die hartseerste, die mees treffende een. Daar gaan dit nie oor die muntstuk of die mens op aarde nie, maar die verlies
lê by God in die hemel. So God lê verlies. Hy is die een wat in die kortste end trek in die derde verhaal. En dit is hoekom dit so aangrypend is, dat 'n mens al drie hierdie verhale moet lees. So kom ons lees die derde een, vers 11. Verder het Jesus gesê, Jesus self vertel die storie, hy's 'n storieverteller, hy sê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Nou, as ek hierdie woorde hoor, dan dink ek altyd aan Prof Anton van die Kerk, wat baie in die burger skryf. Hy het vir my filosofie gegee in my eerste jaar, en in daai filosofieklas sit ons gepak. Daar's 350 studente, maar baie van hulle nie gelowiges nie, ouens wat bietjie weird lyk en aantrek en so in die filosofieklas. En dan staan hy daar voor en hulle weet hy was eers 'n dominee, en dan vertel hy vir ons oor verhale in verskillende genres. En dan sê hy die mooiste verhaal wat ooit in die wêreld vertel is. Dan begin hy so, ek sien ons so, sê hy 'n man het 2 seuns gehad. 'n man het 2 seuns gehad, tap hy op sy hand. Dan vertel hy hierdie hele verhaal, maar hy sê nie vir ons is uit die Bybel uit nie. En dan sit daai studente so bomshock en luister na hierdie storie. Ongelooflike storie. Die jongste het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van die besittings wat my toekom, en hy het die goed tussen hulle verdeel. So, die jongste seun sê, ek verklaar jou dood, want jy vra net jou erfdeel as jy dink iemand is al dood. Ek wil nie meer hier wees nie, jy is nie meer my pa nie, ek het lank by jou gebly in die huis, dankie daarvoor, maar ek is nou weg. Ek wil nie meer by jou wees nie. Nie lank daarna nie, het die jongste seun alles tot geld gemaak, en van die ouer huis af sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Nou vriende, die verhaal hier maak dit vir ons baie sag, omdat dit geskryf is ongeveer in 74 na Christus. So, sy geld gaan verkoos en dit gaan losbandig uitlewe, kan jy vandag jou eie terme insit. So ons praat hier van dagga, ons praat hier van heroïne, ons praat hier van baie drank, ons praat hier van tattoos, ons praat hier van punks, ons praat hier van baie nagte met baie vrouens, ons praat hier van dwelmhuise, dis waar hierdie ou was, nee. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom, en ook hy het begin gebrek ly. Hy het toe sommer by een van die mense van daardie land gaan bly, en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens, kon sy honger stil met die pele wat die varke eet. Maar niemand het hom daarvan gegee nie. Nou vriende, 'n Jood kom nie naby 'n vark nie, naby 'n varkhokkie. Hoekom eet die Jode nie varkvleis nie? Gaan nie daaroor, jy eet 'n vloek oor jou of enige sleg. Ek hoor, as selfs Christene wat deesdae mos nou teruggaan na hulle Joodse wortels, wat ek nog nie varkvleis eet nie. Ag vriende, dit was net 'n praktiese reëling. Die stede was te groot, die mense het nie rioolstelsels gehad nie. So die Joodjie het die aand, die 10:00, sy ouens hom nie gesien het, vroegoggend het hy 'n draai gaan stap buite die stadsmure, en dat hy daar agter die bossie gaan sit, en dit het nie te wel geryk en so nie, en hulle het agtergekom, maar die varke eet die goed. So elke stad het 'n klomp varke gehad, jammer nou vir die detail, maar dis hoekom Jood nie vark eet nie, en hulle die wille varke daar rond gewy, en hulle dan nou dit geëet, en so die stad skoon gehou. So hierdie ou begeer nie net 'n varkvleis, hy begeer die kos nog voordat deur die varkstelsel gaan, so hy daal nog amper laer as 'n vark. Vers 17, toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners, en hulle het almal oorgenoeg kos, en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelik na my pa toe teruggaan en vir hom sê, nou vriende, ek wil hê dat u net moet kyk na die refrein, hy oefen iets, hy sê, dis soos 'n gedig, hy gaan 3 goed vir sy pa sê, en dan kyk ons of hy al 3 goed onthou en al 3 goed vir sy pa kan sê. So wat is die eerste ding wat hy sê? Pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Dan gaan hy vir sy pa sê. Die tweede een, ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie, gaan hy ook vir sy pa sê. En dan gaan hy sy status aankondig vir sy pa. Hy sê, behandel my soos een van pa se dagloners. En hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom. Die Griekse woord daar is om te sê, maar afgeleë, eensaam, hartseer, in pyn. Met ander woorde, hy stikkend geslaan hierdie lewe. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry.
Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Vriende, jy ken tog die steel, jy moes al iewers 'n preek gehoor het, maar Joodse mans is baie statige mans, hulle was die familiehoofde. 'n Joodse man het nooit vinnig gehardloop of vinnig gestap nie. Self nie as die stadsmure buite 'n bietjie ver gelê het in die nooddruk nie. 'n Joodse man het stadig gestap, nê. En hier sê Jesus iets van sy pa. Toe het hardloop hy hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, hier kom jy gedig wat hy mos nou geleer het, die refrein, eerste een, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Tweede een, ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. En toe hy sy status wil aankondig, pa, behandel my soos een van pa se dagloners, toe druk die pa hom so vas en soen hom so vas, toe sê sy pa vir hom wat sy status is. So hy kry nie die derde een uit nie, maar sy pa roep sy werkmense, maak gou, bring die klere, die beste, en trek vir hom aan, sit vir hom 'n ring aan sy vinger. Nou, die kinders onder ons wat nie weet nie, in daai tyd het ons nie stamps gehad, of penne, of goed nie, so, as jy 'n ring aan jou vinger, dit het die plaas of die familie se wapen gedra. En dan het hulle in so 'n soort van 'n amper so skers was, maar so 'n rooierig vloeistof gesit en dit op 'n stempel op 'n brief gesit. En as jy daai stempel opgesit het, net die eienaar van die plaas kon daai stempel opsit. So hy gee vir hom 'n ring aan sy vinger, hy gee vir hom alles weer terug, die plaas alles. En trek vir hom skoene aan en bring die vetgemaakte kalf sy, hy slag hom en laat ons hom eet en fees vier. En nou sê die pa, hoekom hulle wil fees vier? Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin fees vier. Onthou, hy was lank ver weg. Daar's nie WhatsApps nie, daar's nie Instagram nie, daar's nie e-posse, daar's nie Facebook, daar's niks. Hierdie seun wat ver weg was, het hierdie ou gesê, ek gaan hom nooit weer sien nie. Hy's dood, hulle het maar soort van die seun afgeskryf. Toe het hulle begin fees vier. Sy oudste seun was nog in die veld. Toe hy terugkom en naby die huis was, hoor hy die musiek en die singery. Hy roep toe een van die bedienis nader en vra hom wat aan die gang is. Die bediende antwoord hom, "U broer het gekom en u pa die vetgemaakte kalf geslag omdat hy behoue en gesond teruggekry het." Toe die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingaan nie. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom. Maar hy antwoord sy pa, "Kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa. Nog nooit het ek 'n opdrag van pa verontagsaam nie. En vir my het pa nog nooit eers 'n bokkie gegee sodat ek saam met my vriende kan fees vier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa, luister mooi, nie my broer of ons broer of so nie, hierdie seun van pa, wat pa se goed met prostituie deurgebring het, terugkom, het pa vir hom die vetgemaakte kalf. Toe sê die pa vir hom, "Kind, jy's altyd by pa en alles wat pa het is ook joune." En dan sê die pa die ongrypende woorde, "Maar ons kan tog nie anders as om fees te vier en bly te wees nie, want hierdie broer van jou was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ons het hom teruggekry." En terwyl jy met die woord se voorsit hier oopsit, die aangrypende van hierdie verhaal, vriende, is dat hierdie verhaal eindig met 'n oop uitnodiging. Sit nie 'n slot in nie. Ek en jy in 2018 skryf hierdie verhaal klaar na aanleiding van hoe jy daar buite leef. Hy sê ons kan tog nie anders as om fees te vier en bly te wees nie, want hierdie broer van jou was dood en hy lewe weer, hy was verlore en ons het hom teruggekry. Vriende, ons is in die middel van 'n reeks, die Holisters hier by ons in die Strooidak kerk, na aanleiding van die boek van Jefferson Bethke, en ons het uitgewerkte stukke in ons selgroepe doen dit en ons preek sonder daaroor en die tema van die boek is God is groter as teken godsdiens met 'n klein lettertjie. God is groter as godsdiens. Of meer spesifiek, Jesus is groter as godsdiens. Hy skryf onder andere in hierdie gedig van hom 'n boek wat hy geskryf het na aanleiding van 'n YouTube video wat hy gemaak het en voor 'n kerk gaan staan het. En hulle het hierdie YouTube video wêreldwyd uitgesaai en hy het viral gegaan soos in binne 2-3 dae. Het een van die mees gekykte YouTube video's in die wêreld waar hy gesê het, "What if I told you Jesus came to abolish religion?" Wat
hulle sê as ek vir julle gesê het, Jesus het gekom om godsdienst te vernietig. What if I told you getting you to vote Republican really wasn't his mission? What if I told you religious right doesn't automatically mean Christian? Vriende, verlede keer het ons stilgestaan by godsdienst is goeie raad. Godsdienstig is dit altyd vir jou goeie raad. Maar vriende, Jesus is goeie nuus. Jesus is nie goeie raad, hy is goeie nuus. Godsdienst gaan oor wat ons moet doen. Jesus sê vir ons wat hy klaar reeds gedoen het. Vandag wil ek met u saam lees, soos ons nou net gedoen het uit Lukas 15. En Jesus praat hier primêr, vriende, met die Fariseërs en die Sadduseërs. So vanoggend wil ek met u praat oor die 3 groepe wat 'n mens baie onder die Christendom kry, want Jefferson Bethke praat oor groepe in sy boek en hierdie subgroepe in die godsdiens. Die eerste subgroep waarvan hy praat is die fundies of die fundamentaliste. So ek sal net 'n bietjie meer oor hulle sê. Hy sê in ons godsdiensgroepe is daar baie fundamentaliste onder ons, nê. Dan praat hy oor 'n klomp ander mense, die funkies. Dis die ouens wat die mode ouens en die ouens wat nie dink en modern is en wat nie meer in 'n ou tydse kerk wil wees nie, en ouens wat iewers soos die jongste seun in 'n kerk behoort in hul kinderjare, maar is die funkies, hulle het ver weggegaan, hulle is nie meer in die kerk in 'n geloofsgemeenskap nie. En dan praat hy van die holier than thou groep, 'n groep wat sê maar ons is beter en ons is heiliger as mense om ons. So daarom gaan ons eers kyk, vriende, vanoggend na die eerste seun, die fundamentaliste onder ons. Hy verteenwoordig 'n groep wat ons vanoggend die fundies noem. Maar die groot geheimnis is vanoggend hierna luister is dat ons almal hier kan of 'n jongste seun of 'n oudste seun wees, of daar's van ons wat in hierdie subgroepe kan behoort. En ons moenie te vinnig na die ouens daar buite verwys nie. Vriende, fundies of fundamentaliste is mense wat daarvan hou om reëls by die Bybel te voeg. So vir fundamentaliste gaan dit baie meer oor die reëls en oor die nakom van reëls in die geloof, as wat dit primêr gaan oor die genade en die liefde en die vergifnis van Christus. Hoewel daar nie baie oor kleredrag of oor rook of oor tattoos of oor alkohol in die Bybel is nie, verdraai en fokus hierdie mense hulle die wette en die reëls so, vriende, dat ons verhouding met die Here primêr gaan oor hoe ons lyk en of ons nou iewers op ons liggaam ink het en of ons op die regte manier gedoop is. Dit is waar dit oor vir fundamentaliste gaan. En hulle sal ure en dae met mekaar redeneer en mense afskryf en mense in kategorieë sit, want dit gaan vir hulle, hoe lyk jy en hoe reageer jy? En as jy nie volgens die reëls van ons groep hier nie, dan is jy 'n buitestander. Vriende, hulle sal ure oor hierdie wette redeneer, ander mense oordeel en vooroordeel. Maar die hartseer ding van hierdie fundamentaliste is, jy sien weinig van Jesus se liefde en sagtheid en omgee by hierdie mense. Wie gee nou om vir die honger en die siek mense, solank jy net nie vloek nie, sal hierdie ouens vir jou sê. Dis die ouens wat in die hospitaal in hardloop en net op die laaste minute tog dat die sterwende persoon daar prewel, maar ja nee, ek het vir Jesus aangeneem in Johannes 3 vers 16, maar wat nie die sweet van sy voorkop sal afvee en bietjie water in sy mond drup en hierdie persoon menslik maak nie. Vriende, natuurlik is daar gelowiges wat nie van tattoos hou nie en nie ook daarvan hou om te drink nie, maar dit maak nie van hulle fundamentaliste nie. Nee, vriende, fundies is mense wat hulle self opgelegde reeltjies en hulle wette belangriker ag as die regte lewens-issues wat vandag rond ons afspeel. Met ander woorde, hulle reëlgerigte lewe definieer wie hulle is. En baie interessant, hulle is slawe aan hulle self opgelegde moraliteit. En hulle raak al hoe meer vreugdeloos, vriende. Raak al hoe meer eilandjies in ons samelewing.
En hulle raak al hoe meer kwaad en veroordelend en ook skynheilig. Die vraag is, praat die Bybel van sulke fundamentaliste? Ja, dit praat. En as u later by die huis wil gaan lees, Kolossense 2 vers 20, is baie maklik om te onthou, 2 vers 20, waar Paulus sê, julle het saam met Christus gesterwe en is dood vir die wettiese, godsdienstige reeltjies van hierdie wêreld. Waarom lewe julle dan nog asof julle aan hierdie wêreld behoort? Waarom gehoorsaam julle allerlei voorskrifte soos, hierdan mag jy nie vat nie, daarom mag jy nie mond sit nie, soos jou neef vanuit Afrika gekom het en hy het nou vir jou 'n mooi beeld of 'n ding gebring, moet jy hom tog asseblief verbrand en nie in jou huis sit, want anders gaan daar bindings op jou huis kom, jy ken daai stories. Daarin mag jy nie raak nie. Nou sê Paulus, dit gaan alles oor dinge wat bedoel is om gebruik te word en te vergaan. En dis maar net gebooie en leerstellings van mense. Hierdie leerstellings, luister wat sê hy mooi, het wel 'n skyn van wysheid. En met hulle selfgemaakte godsdiens, danige nederigheid en streng beheersing van die liggaam, maar dit geen waarde vir die beteeling van die sondige drifte nie. Vriende, as jy nou gedink het, jy kan heiliger raak en ouliker raak, deur wetties te leef en fundamentalisties te leef, het ek vir jou baie groot nuus, want die sonde is baie groter in jou as wat jy ooit gedink het. Net Christus kan vir jou rein maak en vir jou skoon maak. Vriende, ons fokus op goeie godsdienstige gedrag, die fundamentaliste, maar ons versaak belangrike sake soos geregtigheid, genade en versoening in ons land. Fundamentaliste kan ure lank redeneer oor die regte doop, en kan ure lank worry oor sekere reeltjies, maar hulle worry nie oor arme mense en wees wat nie vandag kos het nie. Die fundamentaliste ruk al en redeneer al die verse in die Bybel, vriende, haal hulle heeltemal uit verband uit. Fundamentaliste het al die inligting en al die sienings oor gay wees en gay persone, maar ek het nog nie met een van hulle ontmoet wat met 'n gay persoon 'n pad gestap het, of wie se kind gay is, of wat in die hartseer gesig van 'n gay Christen seun moet vaskyk en sê, maar ek het nie gekies om so te wees nie. Vriende, fundamentaliste kan gereeld oor tiendes praat, maar die enkelmoeder langs jou, wat nie haar huur kan betaal nie, of nie kos het nie, kyk hulle nie na nie. Daarom identifiseer ek baie makliker, vriende, vanoggend in 'n sekere opsig met die oudste seun. Hoekom vereenselwig ek my met die oudste seun makliker? Want vriende, ek kom ook op 'n punt waar lidmate wat jy 20 jaar laas in die kerk gesien of enigstens in die dorp gesien het, maar as een van hulle in die moeilikheid is, of hulle ouers gaan dood of moet begrawe word, is hulle baie keer die mense wat die meeste opdruk, en as jy jou nie in die oggend in die hande kry, maar ek het jou al 2 keer gebel, en wil alles, en is kwaad vir die kerk, en so, en dan in my donker kant, my oudste seun kant, kom ek ook op 'n punt waar ek sê, ja, nou het julle skielik die kerk nodig. Of mense wat in Frankryk na 'n skiеттog daar, of in Amerika, skielik die kerke vol is, en nou wil ons saam aanbid en huil, en so nou het ons die Here, ek is ook baie keer om sê, maar waar was julle al die pad? Dat ons in die oggende moes dienste hou, en die klokke lui, en alles doen, maar nou het julle skielik die kerk en die Here nodig. Dis die donker kant in my, dis die oudste seun kant in my, wat maar in elkeen van ons leef, maar dit nie reg maak nie, vriende. Vriende, baie van ons is soos die oudste seun. Ons was goed en soet en het hard gewerk, en daarom skuld die Vader en God ons geskenke, sy seun, jou kinders moet nie siek raak nie, hulle moet slaag op universiteit. Vriende, en dan gebruik ons baie keer ons eie geregtigheid om vir ander te sê wat hulle moet doen, en dat hulle eintlik niks van die Vader verdien nie. Vriende, die Vader het nie nodig gehad om met een van sy seuns te praat of hulle te vergewe nie. Maar hy hou nie aan vanoggend, en dis wat ons mekaar moet sê, om vir hulle lief te hê en vir hulle genadig te wees nie. Die jongste seun, vriende, wil ons oor praat, die vankies. Hy was 'n fool, want hy het al sy goed gevat en dit gaan uitmors. Maar
die oudste seun was weer te trots. Die jongste was fisies verlore, vriende. Die jongste was ver, hy was fisies verlore, maar die oudste broer was geestelik verlore. Die jongste wou nie die vader se liefde hê nie. Hy het gesê jy's dood. Ek wil nie jou meer hê en ek wil nie by jou wees nie. Ek gaan weg vir jou af. En die oudste het gedink hy kan die vader se liefde verdien. So albei van hulle was sonder die vader se liefde. Vriende, maar hierdie seuns, die jongste wat 'n fake en 'n funky was en die oudste wat 'n fundamentalis was, hulle wou beide iets by die Vader gehad het. Maar wat die Vader was, en wat hy vir hulle sou gee, sy liefde en sy genade, en sy omgee vir sy twee kinders, hulle verstaan nie sy hart nie. Hulle wil nie saam fees vier nie, want hulle verstaan nie die Vader nie. Vriende, vir die fundamentaliste en die funkies, gaan dit oor ander dinge vanoggend, as wat dit gaan oor die wese van Jesus Christus. Vir die fundamentaliste, vriende, gaan dit oor reëls en om beter en anders te wees, maar die reëls en om so goed te wees, hou hulle ver van die Vader af. As die oudste seun regtig sy pa geken het en liefgehad het, vriende, sou hy mos geweet het hoe swaar sy pa al die jare gekry het, sonder hierdie seun wat weg was. As hy regtig vir sy pa omgegee het, sou hy gesê het, pa, ek huil saam met jou elke dag en ek is verskriklik bly. Ek sal die fees reël, want pa se seun het teruggekom. Vriende, maar vir die funkies en die fakes gaan dit oor hulle jare gelede bekering. Of dat hulle iewers in die Strooidak kerk gedoop is, of getroud is, of mense wat my altyd bel, is my altyd interessant, dan sê hulle, Fanie, ek wil hoor of jy nie my ouma of so sal begrawe nie, ek bel jou uit Kanada, ek sê altyd met die grootste liefde. Maar hulle begin altyd met daai ding, weet jy, hulle is gedoop en voorgestel in die Strooidak kerk, en dis wonderlike goed, maar hoekom moet jy vir my daai rympie sê, voor ek jou ma sal begrawe? Ek sal in die liefde van Christus in elk geval begrawe. Dis asof mense dink as ons aan 'n kerk behoort het. Dis so goed soos jy omskep jou, daar by die strandhuis, jou garage, in 'n woonstel, en jy slaap elke nag daar. As jy in die garage slaap, maak dit nog nie vir jou 'n karrie. As jy in die kerk al hierdie goedjies doen, maak dit jou nie 'n gelowige nie, vriende. Baie van die funkies is ver van Jesus af, besig om sukses na te jaag en geld na te jaag. Vriende, maar dan is daar 'n derde groep, the holier than thou groep. Dis die groep wat deur al die ranks van die kerk gegaan het, wat eers begin het by hierdie kerk, en toe hierdie kerk, al hoe meer liberaal, en baie keer al hoe meer charismaties en so, en vra vir Theo Geyser, want hy het 'n kerk vir hierdie ouens begin, wat heeltemal verlore is, en toe kom hulle by hom uit, en so na 'n jaar of twee, toe sê hulle, nee, maar is ook nou nie meer vir hulle, nou sal hulle heeltemal kerk los. Jy het die hele sirkel voltooi, maar in die kerk sê hulle vir jou, daar is mense met die foute, en die skynheilige sit in die voorste kerkbanke, en al hierdie goed, maar hulle wil nie meer daar wees nie, so hulle is eintlik maar beter as die mense in die kerk. Vriende, ek wil begin afsluit. As jy meer ingestel is om jou eie vryheid na te jaag en om weg te kom van alle ander Christene wat skynheiliges is jy nog steeds nie vry nie. Nee, jy's vasgevang in jouself. Vriende, dis makliker, hierdie ouens wat die huiskerk so begin, en net in hulle groepie, mense wat soos ek dink, en die groepie waarvan ek hou, en wat so ryk is of so arm is soos ek, dis baie makliker om soms in 'n klein groepie van 7 mense te funksioneer, as 'n groot gemeente soos hierdie. Enkelkinders is wonderlike kinders, maar dit is baie makliker vir 'n enkelkind, want sy of hy kan sit op die plek in die motor waar hulle wil, hulle die hele tyd die TV of die PlayStation vir hulle is alleen in die huis, as om dit te deel met 4-5 kinders in die huis. Maar Christus sê vir ons, vriende, ons het 'n liggaam, en daarom het ons mekaar nodig. Vriende, daar's tye wat ek en jy in so subkultuur miskien kan funksioneer. Ons gelykenis vanoggend sê vir ons, dat al wat ek en jy moet wil hê vanoggend, is om by die Vader se voete te sit. Hy's baie lief vir jou,
Hy wil jou by die fees en by die partytjie hê. Vriende, vergeet van alles om jou. Kom kyk in sy oë en sien hoe geliefd is jy. As jy fundamentalis is, dit jou oordeel en jou goed rondom mense rondom jou, gaan dit nie vir hulle beter maak nie, ook nie vir jou beter maak nie. As jy 'n vankie is wat nie meer saam met die Here leef nie en ver van die kerk af is, die Here sit en wag vir jou vanoggend. Vriende, ek wil vir julle vertel van 'n fliek wat ek 'n week gelede gekyk het. En dis een van die wonderlikste flieks wat ek nog gekyk het. En wat ek net wil sê voor ek by die fliek uitkom, wat so aangrypend is vir hierdie verhaal wat ons vanoggend gelees het, is dat die Vader se huis, die Vader se hart is oop. Daar's partytjie, hy wil dit vir die oudste en die jongste seun gee. By die Vader is daar 'n plek vir beide seuns. Maar die kerk, van wie die oudste seun 'n simbool is, hy sê nee. Die kerk sê nee, sommige ouens kan koninkryk toe gaan en ander nie. Vriende, mag Holliston en die Strooidak kerk, en ons moet diep gaan grawe in ons kultuur, en gaan diep grawe, is daar gewoontes, is daar goedjies wat ons doen, wat die aankomende jongste broer, wat vir hom sê, die koninkryk, die musiek speel al, ryk hoe ryk die osbraai op kromdraai, die musiek is daar, die vleis is daar, alles, die Vader is besig om fees te vier, die koninkryk, die hemel is oop, maar sorry, die kerk is toe. Ek sit in hierdie week, vriende, en ek kyk een van die beste flieks wat in my lewe gesien het, Canary. So ek kan nie vir julle sê gaan kyk die fliek, want dan sê jy die dominee het gesê gaan kyk die fliek, want jy moet weet daar's 'n ouderdomsbeperking met die taal, met die goed wat daar gebeur, maar 'n aangrypende Suid-Afrikaanse fliek wat gemaak is. En in die Canary fliek, dit gaan oor die Canaries in die weermag, die groep wat so gesing het. Is daar hierdie ou Skalk Besuidenhout in die regte lewe, die komediant, maar wat 'n briljante rol speel. En hy worstel deur die hele fliek met sy Bybel heeldag in sy hand. En as hulle klaar 'n oppie gehad het, of hulle klaar moes hardloop en so, gaan sit en leef sy Bybel in sy bungalow. En een aand is hy alleen, want die ander ouens is op pas weg, en hy derens om te gaan nie, en hy sit alleen in die bungalow, en hy slaan die kaste in die venster, en hy raak heel beserk, want hy worstel met hierdie ding in sy lewe. En hy gaan toe daar bykom, gaan hy daar na die kapelaan toe. Daar's 2 kapelaans in die fliek, die sagte kapelaan. En hy gaan sit by hom, en terwyl die kapelaan sy hande so afvee in die bloed met 'n waslap, sê hy vir die kapelaan, hy sê, jy moet my help. Hy sê, ek het 'n ding, 'n doring in my vlees, ek kan nie wegkom daarvan nie. Die kapelaan sê vir hom, wat is dit? Hy begin huil, hy sê, ek kan nie vir hom sê nie. Onthou, dis 85 in die onluste een noodtoestand, daai tyd waarin dit afspeel. En hy gaan na die rak toe, en hy haal 'n HAT af, en hy sê, kom ek lees jou, van wat sê die HAT oor my. Ek is 'n promiskueuse, wanaangepaste mens. Hy sê, en dis die definisie van gay wees. Hy sê, maar kom ek lees vir jou, want ek ken die Bybel uit my kop uit. Kom ek lees vir jou wat sê Levitikus oor my. Ek is 'n sondige en 'n verlore mens. Hy sê, en hy gaan sit so langs die kapelaan op die bank, en hy kyk hom so in die oë, en hy sê vir hom, sê net vir my een ding vandag. Sê vir my dat God my aanvaar en my liefhet net soos ek is. En die kapelaan kyk hom in die oë en hy sê niks terug nie. En almal vra toe vir my, mevrou, maar hoekom het hy dan niks teruggesê nie? Toe sê ek, want dit is in die harde jare daai, sy niks sê nie, is eintlik die antwoord van God is lief vir jou, net soos jy is. En vriende, en ek het vir die eerste keer in my lewe my roeping as predikant, my roeping as 'n pastorale sielkundige verstaan. En dit is om vir mense wat langs my sit, wat te arm, te ryk, te slim, te swart, te wit, te aan die verkeerde kant van die spoorlyn, verkeerde seksuele oriëntasie, om vir hulle uit te skree, God is lief vir jou, God aanvaar jou. En soos die kapelaan sit om jou wonde te genees, kom doen God dit ook vir jou. Vriende, mag ons nie die deure toesluit na die hemel toe nie, want die deure is oop. Ek wil vra dat ons so met ons oë sal toesit, en dan luister na die volgende lied, wat gesing kan word. So kom ons sluit die oë, en dan luister ons net na hierdie mooi lied.
my lewe kanse tyd en geld is nutteloos verspeel. Maar U sien ver, oneindig ver. U sien my hongerdors. Nog voordat ek kon skuld bely, druk U my hand die bors. Genade onbeskryflik groot, daar steeds ek is weer thuis. U seën bring my verlore mens weer in die Vaderhuis. Vriende, die Here Jesus, in die nag waarin hy gekruisig is, het hy brood geneem en hy het dit gebreek. Vriende, en hy het gesê, hierdie is my liggaam, neem dit en eet dit en glo dat ek my lewe vir julle afgelê het. Die kosbaarheid van hiervan is dat ons nooit die impak hiervan sal kan verstaan nie. Hoekom? Omdat ons bloot net nie met daai vaderliefde, daai daksittende uitkyk, my hele lewe het gaan stil staan, want ek kyk net wanneer my seun terugkom, en my dogter terugkom, ongeag wie hy is. Dit het sy hele lewe opgeneem, letterlik en figuurlik, en daarom gaan hang hy as 'n kaal man aan die kruis, en dan sê hy, hierdie is my liggaam, en maar sê hy ook tetelestai, dis volbring. En kan ons die skalk besyde notes, wat langs ons op die bankie sit, kan ons in die oë kyk en sê, weet jy wat, ek het ook maar net sy genade gekry. En ek kan vir jou vertel, vanuit uit jou lief, en hy's genadig, net soos jy is. Neem dit, vriende, eet dit, neem dit in jou liggaam, en verstaan dat sy liggaam ook vir jou gegee is.
ook in die nag waarin hy gekruisig is, vriende, het hy die beker geneem en hy het gesê, hierdie is 'n teken van my bloed. Ek het my lewe afgelê sodat julle kan lewe. As jy in Levitikus gaan lees, die Jode het geglo letterlik dat in bloed is daar lewe. En daarom wanneer ons vanoggend die wyn drink, dan sê ons, Here, U het ook U hart in ons kom oorsit. Dat ons wil nie fundamentalisties oor die dink nie, want dit vat ons weg van U af. Ons wil nie die vankies wees nie, ons wil saam met U in die huis bly, Here. Maar hierdie wyn herinner ons daaraan dat ons dit ook vir mense om ons kan uitdeel. Neem dit, drink dit en glo in sy genade. Here, ons wil vanoggend net kom sing, Pie Jesu. Dan wil ons net sing, kom Agnus Dei. En dan wil ons net vir U kom sê, dat ons moet 'n preek en 'n diens soos vanoggend maar weer en weer luister. Want soos plaak op ons tande daagliks ontwikkel en moet afgeborsel word, so kry ons sklerose van die hart, verhardheid van die hart. So sluip daar by ons net soms goed in wat ons dink dat ons miskien beter is as U, of dat ons net na die gawes in U hand kyk en nie by U wil wees nie. Vanoggend by die eet van die brood en die drink van die wyn sê ons is met niks anders tevrede as om 'n lewende verhouding met U te hê nie. En dan na mense te kyk wat langs ons sit, stikkende mense van die samelewing, en vir hulle te sê, ja, die Here het jou lief en aanvaar jou net soos jy is. Want dis wat U vir die jong seun gesê het. Ek wil nie eens hoor van al jou goed nie. Die feit dat jy terug is by my, gaan my laat fees vier. Here, jammer vir oor die eeue waar die kerk mense van U vervreemd het. Of dit nou was oor die doop, of dit nou was oor een of ander tug, of dit nou was oor arme meisietjie wat op skool swanger geraak het, en wat ons daar iewers in 'n Magdalena te huis gaan wegsteek het, wat die geval ook al was, Here, dat ons die hemel toegemaak soms vir mense. En namens die kerk van al die eeue, wil ek vir U sê, jammer Here, dat ons dit doen, selfs nog tot vandag. Ja, vir ons dat Holliston en 'n Strooidak, dat ons nie sal gaan vra na goeie gebruike, na goeie dinge wat ons doen, maar wat vir ons soms op eilandjies plaas, sodat mense nie saam met ons kan wees nie. Kom wees ons genadig, en help vir Holliston en Strooidak, dat ons in hierdie jaar wat gaan kom, op 'n nuwe manier, met hierdie fondse wat ons gekry het, die koninkryk, na hierdie aarde toe sal laat kom. Ons vra dit in die wonderlike naam alleen. Amen. Vriende, ons gaan afsluit met die sing van die laaste lied, maar ek het vanoggend toe Melena klaar gesing het, toe vra ek vir haar wat haar naam is. Toe kyk sy my snaaks aan, toe sê ek vir haar, nee, nie jou aardse naam, jou engelnaam. Nee, want vriende, dit was soos 'n engel wat vanoggend hier gesing het. En ek weet, u was so graag vir haar hande klap, en ek net daarna met die wyn begin. Kom ons gee nou vir haar 'n lekker hande klap. Kom ons staan en dan sluit ons af met die pragtige oorwinningslied, en kom ons sing hom soos mense met oorwinning, kom ons sing hom soos die Laingsburgse VG Kerk, kom ons sing hierdie ding met 'n jive en met 'n lekker vreugde, die oorwinningslied. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons beste, wat vir altyd sal
toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Joof hom, prys hom, halleluja. Joof hom, prys hom, halleluja. Joof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Op heel nou uit ons doflied, hef jou hande op na boven, blaas pastyle staan op drome en kom dans vir God se woord. Kom leef vir die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Want sy woord sal ewig staan. Want sy woord sal ewig staan. Vriende, laaste maar nie die minste nie, die Holistenners met julle ore spits. Monte Cristo Ministries wat barmhartigheid sendingorganisasie in die Parel is, waarvan Alicia wat die klavier so mooi speel, ons CEO is. Uit Amerika uit skenk hulle elke maand bokse en bokse kos wat jy kan hou so lank as moontlik. Dis ongelooflike gesonde eetes. Hulle gee duisende kinders per dag kos. En Monte Cristo het gevoel ons wil weer iets teruggee vir Holliston die naweek en hulle het bokse van daai kos geskenk vir Holliston, vir mense wat swaar kry by julle. En ek wil vra dat julle kerkraad miskien die bokse bymekaar sal maak en die nood gaan bepaal en dit uitgee in Holliston. So vriende, al julle boere, as jy plek het, julle het mos die vleis is nou hier afgelaai. As jy plek het op jou bakkie, asseblief vat in die voorportaal van daai bokse en by die kerksaal gaan ook daarvan wees. Asseblief vriende, vat alles saam so ver as wat julle kan. Dit is wonderlike etes. En dan die glasies wat u het, asseblief net voor by die deure vir ons insit. Vriende, kom ons ontvang die seën van die Here en ons gaan in sy wonderlike vrede en vreugde. Vriende, ek en jy is die sout vir die aarde en ons is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Laat julle goeie werke so voor die mense skyn dat die Vader wat in die hemel is, daardeur verheerlik sal word. Amen.